My naam is Ruben Klee, ek is werk vir AFGRI Worcester. Ons is heiliglik hierso in die lisenseer area net buitekant Robertson. Ja, is maar hierso wat ons vandag eens by kom toets. Kyk, ek moet vir jou sê, as jy met die pakkie eintlik as 'n geheel vat, die AFGRI spuit saam met die stelsel, net by ons spuitkant is dit 'n baie effektiewe spuit. Ons kry definitief ons penetrasie en ons gifstof op daai teiken neer. Gesame dit met die smart apply stelsel, is daar net vir die boer 'n baie groter besparing op die ou end op gifstowwe. Dan praat ons nie van die waterbesparing wat saam met dit gaan. Ons kyk daarna min of meer 'n 50% waterbesparing. Dit word maar alles gedoen deur die LiDAR stelsel wat op die spuit is. Daarmee gaan hy deur sy brein en hy stuur daai inligting na die nozzles toe agter wat vir jou daai besparing op die uitgee deur net te spuit waar nodig en die hoeveelheid wat nodig is om daai besparing te kry. Dit hang mos nou af van die ouderdom van jou boord en jou boom. Hoe dig hy is, hoe digter jou boom is, hoe minder gaan jou besparing wees, omdat dit mos nou meer 'n gordyn is waarteen hy spuit. Maar jy gaan kyk na tot en met 87% minder airborne drif. Jy kyk na omtrent 90% minder run-off wat bydra tot met daai groot besparing op die ouend in geheel. Met data wat ons bymekaar gemaak het tot dusver, het ons uitgewerk na so 'n jaar en 'n half tydperk is jou return on investment op die ouend. Met die regulasies wat stelselmatig begin intree, ons is nog redelik aan die veilige kant met ons huidige situasies, maar dit is definitief 'n ding wat begin intree in ons boerderybedryf is al daai regulasies waartoe die boere moet voldoen, verstaan. So as jy daai minder gifstowwe neersit op jou boom of op jou vrug altans, gaan jy noodwendig daai beter kwaliteit kry en die boere gaan op die einde meer van hulle produk kry. Vir meer inligting besoek ons webwerf afgrieequipment.co.za.